Wat ons gesê het en wat ek hoop jy gesien het, is tot dusver het ons twee verskillende goeders wat gebeur. Of jou grondtaal met die eksponent is precies dieselfde, of die een is dubbel die ander een. As hy precies dieselfde is, dan gaan jy hom gemeenskaplik uithaal. As die een eksponent dubbel die ander eksponent is, is dit 'n kwadratiese drie term. Maar nou, net gauw, dis goed wat jy moet weet, maar ek herhaal het net gauw geweer. As jy iets gemeenskaplik uithaal, byvoorbeeld soos hier, so ek hoop julle kan almal sien, daar is presies dieselfde. So mense gaan iets gemeenskaplik uithaal, dan moet jou konstante term aan die ander kant wees. As jy 'n kwadratiese som het, so die een se eksponent dubbel die ander ene, dan moet hy gelyk wees aan 0. Nou ek het dit op die bord so doen, maar ek het gou hier so op doen vir die wat afwesig is, dat hulle dit kan sien. En ek weet julle weet het, maar ek sê dit net weer vir ingeval dat ook iemand was wat dit nie mooi verstaan het nie. So hulle het al baie keer in eksamen, dan sal hulle vir jou so som gee. Dan moet jy hom factoriseer. Dan gaan baie van julle en factoriseer hom met daai drie getalle. Gelyk aan 5. Dit is baie belangrik dat jy moet verstaan wat jy doen as jy factoriseer. As ons om factoriseer, verander ons dit in een term, waar daar twee goed is wat met mekaar maal. Nou, daar is net een getal in die hele getallestelsel, wat as jy met hom maal, gee hy vir jou sy eie antwoord, wat hy was. En dit is die getal 0. So dis ek om hierdie ding moet gelyk wees aan 0. Want jy kry twee goeders wat met mekaar maal. So as ons hierdie factorisering doen, dan kry jy ons nou twee antwoorde. Die antwoord is of 3 of 2. Nou as die antwoord 3 is, dan gaan dit sê nou maar maak dat daai hakkie 0 is. En die tweede hakkie kan wees net wat hy wil. Want 0 maal whatever is 0. En wanneer jy jou of opsie gee, of hy is nou 5, dan gaan dit nou beteken, daai hakkie gaan 0 wees. Dan kan daai eerste hakkie wees net wat hy wil. Want daai ding maal 0 gaan ook vir die antwoord van 0 gee. Maar dit werk net as die antwoord 0 is. Dit kan nie werk as die antwoord 5 of 3 is nie. 3 en 5 en al die ander getalle het die daai eienskap om te sê, as jy met 5 maal, dan gaan jou antwoord 5 wees. Whatever maal 5 is 5. Dis mos nie so nie. Net 0 het daai eienskap. En dis hoekom jy moet weet, as jy iets gemeenskaplik uithaal, soos hierdie ene, jy het net een antwoord. En net een antwoord kry. So hy het nie nodig om te maal met iets om die ander een te gee. Maar 'n kwadratiese vergelyking beteken jy het moontlike twee antwoorde wat met mekaar maal, en daarom moet hy gelyk wees aan 0. Ok, so jy dit onthou, dit is 'n baie belangrike eienskap wat ons eintlik weet. Het jy dit geweet? Min of meer, Samuel Shamel. Maar laat, as jy nie daai eienskap weet nie, dan gaan jy nie weet hoekom jy doen wat jy doen nie, en dan gaan jy dit nie noodwendig doen nie, want jy het nie geweet, dis 'n belangrike eienskap. Ok, so hierdie ene, hoop ek het julle gesien, is presies dieselfde. So dit beteken ek gaan hom gemeenskaplik uithaal, en dit beteken my konstante moet aan die ander kant van die is gelyk aan wees. So ek haal 'n 3 tot die mag 4 gemeenskaplik uit, dan wat oorbly in hierdie term is 'n 4, en wat oorbly in daai term is 'n 1. En 4 plus 1 is 5. So, daar is 'n gewone getal en daar is 'n gewone getal. Ek vat om na die gewone getal toe deur te deel met 5 aan albei kante. Dan wat oorbly hier so is 3 tot die mag x, en wat oorbly daar so is 3 tot die mag y. So, daar is niks van die ander moeite wat ons gedoen het met die eerste oefeninge nie. Hy is klaar reg, jou grondtalle is dieselfde, gooi hulle weg en x is gelyk aan 1.
Wie het hom reg gekry? Mooi. Volgende enetjie. Ok, ek gaan net daai gou-gou uitgee. Want dit is hoe hy in die boek gelyk het. Nou julle, dit is regtig vir my persoonlik baie behulpsaam om die eksponente wat in die lig hang. Juffrou, dan kan ek wat die vervolg by A. Ja? Kan ek beskryf dit van die begin af 5.3 tot die mag X? Wat hulle Jy het hom geplus. Ja. Yes. Elkeen wat in die lig hang, gee hom sy eie grond op, want dan weet ons wat hy is. Anders verloor ons haar eksponent. Nou as jy kyk na hierdie terme wat die x in die eksponent het, sien jy dat hulle is allemaal precies die selle. Dis 'n 3 tot die mag, ag 2 tot die mag x, 'n 2 tot die mag x en 'n 2 tot die mag x. Die een se eksponent is dubbel die ander een se eksponent. So ek haal hom gemeenskaplik uit. Wat dan oorbly by die eerste een is 2 tot die mag 2. Daarso bly oor 2 tot die mag minus 2 en as jy wilkie om klaar geskryf het as 'n kwart. Weet julle almal dat 2 tot die mag minus 2 'n kwart is, né? Nee? Want dit is eintlik 'n breek en 2 tot die mag 2 is 4, soos 'n kwart. En daarso bly net 'n 1 oor. Nou julle, dis soos 4 plus 'n kwart plus 1. Moet nou nie jou breuke goeters nou daar gaan probeer nie. Ons toets nie breuke nie. Vat jou sakrekenaar en maak. Maar is fijn as jy net gesê, dis 5 en 'n kwart, deel die gewone getalle, laat hy na sy gewone getal maatjie toe gaan, en dan kry jy 2 tot die mag x is gelyk aan 16. 16 moet jy nou gaan skryf as 'n grondtal met 'n eksponent, baie maklik, 2 tot die mag 4, gooi jou grondtalle weg, x is 4. Ja, so moet nie skrik nie. Daar bestaan negatiewe getalle en daar bestaan negatiewe eksponente. Jy moet weet wat dit beteken, né? Ek het verkeerd, jy kan 'n kwart sê, jy maar ek het daar nie gedink dit is nie. As daar gewone getalle is, almal is gewone getalle, dan kan jy hulle plus en minus. Of dit nou 'n breuk is en of dit nie 'n breuk is nie, of dit 'n gewone normale getal is, vat jy sakrekenaar, tik hom op die sakrekenaar. Okay. Wie het hom reg gekry, C? Daai. Ek dink by E het die moeilikheid dalk so 'n bietjie ingekom. Is dit waar jy gesukkel het of was jy nog okay daar? Nou die enigste rede hoekom E vir ons moeilikheid gekry het is ek dink julle almal kon gesien het, daai is 2x en daai is x. Dis dubbel die eksponent. Ons almal kon half bepaal het, dis 'n kwadratiese 3 term. Maar toe na dit, toe is dit nou 'n gemors. Nou kom ek wys net vir jou hoe maklik is dit om mooi gemors uit te sort, want die probleem was hierdie middelste term. Dis hy. So wat hierso staan is 2 maal 3 tot die mag x maal 3 tot die mag 2. En het jy geweet, 3 tot die mag 2 is eintlik net 9. So daar staan eintlik 2 maal 3 tot die mag x maal 9. So daai term is net nie in sy eenvoudigste vorm nie. Dis al probleem wat met hom gebeur het, want daar is nou nog 'n 2 wat kan maal met 'n 9. So wat daar actually staan is 3 tot die mag 2x minus 18 maal 3 tot die mag x maal 21. Nou almal van julle wat met hom gesukkel het, sal jy hom kon gedoen het as ek hom soveel gee. Want dan sit ons nou k kwadraat minus 18k plus 81. Dis 'n baie maklike dubbel faktorisering wat ons daarso het. So sien daarso, sien die triek wat hulle vir jou daarso wys, moenie laat die verskillende gewone getalle wat in ander formate is jou confuse nie. Kry hulle in dieselfde formaat en maal hulle. Maar jy kan nie 'n 2 maal met 'n 3 tot die mag 2 nie. Maar 3 tot die mag 2 kan ek normaal maal. Dis 9. Onthou jy, dit spring van jou formaat soos wat dit nodig is. Nou ek het hierdie som in albei metodes gedoen, so ek gaan een doen met die K metode. As jy die K metode gebruik,
dan vervang jy die middelste term met K. Wie gebruik die K-methode? Kan ek net gou sien. Jy vervang die middelste term met K, dan moet jy nou net onthou die en is dan K kwadraat. Kyk, ek gaan na die som, dit is soos die som wat ons hier graad 9's kan gee. Nee, eindelijk is hy makkelijker as die graad 9 som. So jy gaan die ding net factoriseer dit, dit sê die en sy vierkants wortel, die en die, en dan factore van 81, wat ek plus om vir my 18 te gee. Nou is 81 en 1 obviously is uit, dan kan jy nou so deur die res gaan, maar dit is dan op die ou einde 9 mal 9. Want 9 plus 9 gee vir jou 18 wat die middelste term is. Maar omdat dit minus 18 is, moet dit minus 9 en minus 9 wees. So sien jy, jy het nou 2 antwoorde, maar jy het eindelijk net 1 antwoord. Jy het eindelijk net K is gelijk aan 9. Nou as jy die K methode gebruik het, dan gebruik jy nou K tot en met daal, en dan kan jy niks verder met hom doen nie. Dan gaan jy weer die 3 tot die mag x gaan jy terug vervang in die plek van k. So ek sit weer 3 tot die mag x in die plek van k en 9 verander ek na 3 tot die mag 2 toe. As jy grondtalle dieselfde gooi en weg is x is 2. Moet hom reg kry. Mooi. Die wat hom nie reg gekry het nie was die daai ding. Nee, daai ding. So, sien julle wat ek sê, jy het ook mismoedig gevoel van die ding werk het jy uit, en nou is dit so klein dingetjie, wat jy nou gaan onthou, maar as jy dit nie probeer het nie, en jy het nie geweet waar jy gesikkel het nie, en ek het nou daai gedoen, en het jy gelijk, ach, dit is super makkelijk, dit is obvious, maar jy moes dit jouself probeer het om te sien, dit is nie so obvious, maar dat jy nou kan sien, dit is obvious, kijk, Wat, as jy nie die K-methode gebruik het nie, het ek hom ook vir jou gedoen. So dan lyk en so ek het weer net die twee wat in die liggaam sy eie grondtal gaan gee. En ek het soms in my kop al sommetjie gedoen, 2 maal 9 is 18. Kijk om vir jouself daar neerskryf ook, ek wil 18 hê, met faktore van 81 wat ek plus. En dan weet jy nou dis 9 en 9. So jy krij die stelle antwoord, 3 tot die mag x, is 9, 9 kan ek skryf as 3 tot die mag 2 en x is gelijk aan 2. Is julle raak? Dit was nie so roffie, nie? So moet ons dit al opwees? Nee, ek wees jou net al twee, want ek hou nie van die K-methode nie, so ek gaan nou hierdie in nie weer die K-methode doen. Ek is net lief vir die K-methode. Die K-methode is amazing. Moet nie dink, dit is nie een goeie methode nie. Ek verkies dit om sonder om te doen, want ek het dit nou al baie jare gedoen. So ek het dit. Maar al verkies jy nie die K-methode nie soos ek, moet jy nog steeds die K-methode in jou agterkop hou. En partykeer by ander som, dan help die K-methode jou weer. So gogga is wat herhaal, sit hier die K-methode in. Right, kan ons na gee toe gaan? Right, as jy na daai enetjie kyk, hoop ek jy het gesien dat die eksponensiële terme of getalle het nie dieselfde grondtal gehad. Want daai is 4 tot die mag x en daai is 2 tot die mag x. Al is daai ook 'n 4, dit is 'n gewone getal. Hy is nie eksponensieel met die x en die eksponent nie. So jy sou moes begin het om daai 4 tot die mag x te verander na 2 tot die mag 2x toe. Reg? Daai een en daai een is nie presies dieselfde nie. Hy is dubbeld daai een. So dis hoe ek weet is 'n kwadratiese 3 term. Dit beteken daai minus 5 moet by hulle bly. Hy moet nie aan die ander kant toe gaan. Hy bly by hulle. As jy K-methode gebruik het, dan sal daar nou gestaan het K-kwadraat plus 4K minus 5. En wat jy sal gefaktoriseer het. Ek gaan nie dit doen nie. Kyk gegaan hier so, as jy nie die K-methode gebruik het, dan vat jy net die vierkantswortel van daai een, deur die eksponente deel met 2. Sit jy hom net daar en daar in. Dan faktore van 5, wat vir jou 4 gee as jy hulle minus, is 5 en 1. Ek wil plus 4 hê, so dis plus 5 minus 1. En dan kry jy 2 antwoorde. Maar daar is nie een manier wat jy minus 5 kan gaan skryf
as 2 to the mag x. Nou hy, so jy trek dit 'n lyntjie deur hom of sê nie van toepassing. En onthou, dis nie noodwendig te sê altyd as jy 'n negatiewe antwoord kry by alle somme in die hele wiskunde se syllabus dat hy nie van toepassing is nie. Dis net by hierdie verstaan, hoekom is hy nie van toepassing nie? Want jy kan nie minus 5 gaan skryf as 2 tot die mag iets. Maar dit is ook met die grafiek, as hy nog grafiek uit my exponentiële. Yes. Yes. Ok. Maar even al was dit 'n 3, dan gaan jy nie 3 kan skryf as 2 tot die mag iets nie. Want hier is sonder 'n sakrekenaar. Ok. So dit moet een van die 2 tot die mag iets wees. 1, dis ons die magic number, so kan hom skryf as enige grondtal tot die mag 0, so jy het net 1 antwoord 2 tot die mag 0. As daai was minus 4, wat sal, as jy sê 2 maal 2, dan kry jy positief. As jy 1 miljoen rand het en ek het 1 miljoen rand, minus 1 miljoen rand het, ons dieselfde bedrag. As jy 1 miljoen rand in jou bankrekening het, en ek het minus 1 miljoen rand in my bankrekening, het ons dieselfde bedrag. Ek moet nog 1 miljoen rand kry, om niks te hê. Nee? So is daar verskil tussen minus 4 en 4. Hoor wat ek vir jou sê? Jy sê, hy sou 4 kon gekry het. Of jy kom met 4, maar nie met minus 4 nie. Jy vraag my kamies nie dalk met minus 4. En nou sê ek jou, daar is een moviese verskil. Dis een minus 4 en 4. Net soos wat al groot verskil is, as jy 1 miljoen rand in jou bank het, en ek het minus 1 miljoen rand in jou bank, in my bank. Die verskil tussen die twee getalle is humongous. Ok, so jy moet nou onthou, as daar so gestaan het minus 4, jou grondtalle moet precies dieselfde wees om hom weg te gooi. So jy kan nie 2 tot die mag wat gaan vir jou negatieve getal gee. 2 tot die mag niks gaan vir jou negatieve getal gee. Al, hy kan 2 tot die mag 2 gaan vir jou 4 gee, dis wat jy nou sê. Maar 4 en minus 4 is worlds apart. Dis die eksponent in Ja, maar dan, dit gaan wees, dan moet jy, as hierdie nou minus 2 was, dan kon jy nou ietsie probeer het. As daar minus 8, dan kan ek nie so sê. Nee, want dan gaan het minus 2 tot die mag 3 wees. Maak jy self nou te mekaar. Ok, kyk gegee, kom ons speel, daar was minus 8. My plan is om die grondtalle precies die selle te kry. Hoe kan ek daai in eksponensieel skryf? Minus 8. Jy kan, hy is minus 2 tot die mag 3. Is daai grondtalle precies die selle? Nee. Want 1 miljoen rand en minus 1 miljoen rand is not the same. Jy kan nie, ek sê nie, wat ek bedoel is, jy gaan sien ons van nou met ander werk ook werk waar jy negatieve antwoorde kry. Maar jylle verstaan nie altyd hoekom kan hy nie negatief wees nie. So dan kry jylle op ander plekke een negatieve antwoord. En dan is jylle net soos dadelijk nie van toepassing, nie van toepassing, nie van toepassing. So ek sê, moet nie net altyd as jy ooit in wiskunde een negatieve antwoord kry, besef, hy is nie van toepassing. Hoekom hy hier nie van toepassing is nie, is, dit het te doen met die negatief, maar dit het eintlik niks te doen met die negatief nie. Die punt is, jy kan hom nie skryf as 2 tot die mag iets nie. So, daai was nou gewees minus 5, maar al was dit 'n positieve 5, sal hy ook nie van toepassing gewees het nie. Want jy kan nie 5 gaan skryf as 2 tot die mag iets nie. Het jy hom? Kaar, amal. Right, so dan kry ek net daai een antwoord. Ok, next up. I. Ek het sommer klaar vir hy 2 wat in die lig hang en grondtal gaan gee van 10. Nou ek het net gaf julle sê, daar is dalk van julle wat graag 10 se wou verander het na 5 maal 2.
En jy sou nog steeds met 'n mission by die regte antwoord uitgekom het. Maar verstaan vir my hoekom dit nie nodig is nie, want daai eksponensieel en daai eksponensieel is presies dieselfde. Johnny, sien jy dit? Daai twee is presies dieselfde. Ja, mevrou? Is die aan my akkerman by jou? Sy is ja. Ek sê het die met haar taskantoor te kom. Ek stuur haar. Hulle is precies die selle. So moet nie aan hom gaan verander nie. Jy wil hom ons nou uithaal. Jy wil hee, hulle moet precies die selle wees, dan kan jy hulle uithaal. Maar sien jy nou, nou is dit nie weer die dubbele exponente nie. So as hulle precies die selle is, moet die minus 106 aan die kant toe gaan. Knik net vir my as jy daarby is. Kyk. So ek haal het 10 tot die mag x gemeenskapelik uit. Dan wat oorblij by hierdie ene is 6. Wat oorblij by hierdie ene is 10 tot die mag 2. En 10 tot die mag 2 is 100. Nou 6 plus 100 is 106. Wat 'n toeval. Dat die kant ook nou 106 is. Sien julle dit? Bye bye. So, ek wil die gewone getal na hom toe vat, ek deel met 106, deel met 106 en krijg een antwoord van 1. 1 is die magic number, enige grondtal tot die mag 0 en dan is x gelijk aan 0. Wie het hom reg gekry? Mooi. Eva is nou weer een gorrel eniekie, nee? Want hy het weer al die middelste term gehad wat jou confuse. Maar nadat ek nou ee vir jou gewys het, hoop ek jy sou nou hierdie ene actually kon gedoen het. Want hierdie term is nie reg nie, hy is nog eens eenvoudigste vorm. Hier staan eindelijk 6 maal 2 tot die mag x maal 2 tot die mag minus 1. Weet julle wat is 2 tot die mag minus 1? Al, so daar staan hy net 2 maal 6. So actually staan dan net 3 maal 2 tot die mag x. Lyk dit al klaar vir jou makliker? Meer doable, nee? So is dit 3 term, want daai x en daai is 2x. So is dubbele eksponent. So om te factoriseer, ok, daar het ek om nou net mooi gaan neerskryf, die 3 term. Om te factoriseer, vat ek daai in sy wortel, deur te deel met 2, daar sal sy en daar sal sy, en dan faktore van 2 wat vir my 3 gee, as ek hulle plus, is 2 en 1, minus 2, minus 1, en dan kry jy jou 2 antwoorde. Nou, ek wil net gauw vinnig, sommer met hierdie enekie vir jou wys, daar is so, ek onthou ook, toe ek op school was, is daar ook vir my 'n bietjie confusion daaroor, maar daar was vraag gewees vir my van kinders af, dat, hoe kom daai ding weer terug na daai ding toe, waar is daai middelste term heen? Ek wil net gauw vir jou wys, as jy nou het 2 tot die mag x minus 2 maal met 2 tot die mag x minus 1. As jy hom nou gaan wat ewer snel wil ding doen, dan gaan jy ons nou so maal. Kyk gauw wat gebeur. 2 tot die mag x maal 2 tot die mag x, Johnny, is 2 tot die mag 2x. Kyk. 2 tot die mag x maal minus 1 is minus 1 maal 2 tot die mag x. Minus 2 maal 2 tot die mag x is minus 2 maal 2 tot die mag x. Hou julle nog op. Minus 2 maal minus 1 is plus 2. Nou sien julle daar in die middel is 2 soortgelyke terme wat jy by mekaar kan tel. Minus 1 minus 2 gee dan vir jou minus 3 maal 2 tot die mag x plus 2. En sien jy, dit is precies wat ons gehoord het. So, na jy daai in sy vierkant wortel gevat het, en jy sou nou terugstap en hom weer uitmaal, dan gaan, omdat hy met 'n gewone getal ook maal, want omdat hierdie hakie albei maal met albei in daai ene, omdat hy met 'n gewone getal ook maal, gaan hy daai middelste term create. So jy hoef nie te stres oor hom. Het jy nou allemaal dit geweet? Kyk, verstaan jy hom dalk nou net so bietjie beter. Jy is nou nie meer worried oor die middelste term. Hy sal daar uitkom.
Ok, allemaal reg. Ons aan gaan na H toe. Is dit so erg gewees, jyre? Nou as jyre dit nou sien. Nie nou wat ek sê. Ja, die verduideliking gaan met die verduideliking. Ek wat insit, jy wat insit, ek wat insit. Dis hoe ons dit maak werk. Nie net ek nie, nie net jy nie. Maar, as ek het deel nie doen nie, en jy het deel nie doen nie, dan gaan dit nie werk. 9 tot die mag x minus 3 tot die mag x tot die mag 2. Ek sit sommer gou daai 3 in. Sien jy iets van 9? Wat is sy probleem daar? Hy moet 3 tot die mag 2x word. Ok, nou daarso is verskillende maniere wat jy die som van hier af kon gedoen het. Baie van die kinders het dan nou om hier, ek gaan net om hier so doen, 3 tot die mag 2x gehad en toe vat hulle daai ene oor na daai kant toe, 3 tot die mag x min 2, toe hulle grond hulle die selle gooi om weg en toe los hulle op vir x. Is daar iemand wat om so gedoen het? Ok, dit is puf, jy kom by die antwoord uit van 2, minus 2, minus 2, dit is raak. Ek wil net gou gou 'n ander manier vir julle wys, want dit is iets wat ons ook in graad 9 geleer het en ons vergeet het baie keer. So kyk gou na hierdie som waar ons hom nou in gewone x vorme het. As jy het x kwadraat minus 2x gelyk aan 0, dan is dit 'n kwadratiese vergelyking, maar hy is nie 'n kwadratiese 3 term. Sien jy nou almal? En dit is eintlik baie makliker as die kwadratiese 3 term, maar omdat ons dit nie gereeld doen nie, weet jy nie altyd wat om met hom te doen nie. So al wat jy gaan doen as hy so lyk, is jy gaan 'n x gemeenskaplik uit. En dan bly daar oor x minus 2. So jou een antwoord gaan wees x is gelyk aan 0, en jou ander antwoord gaan wees x is gelyk aan 2. Dis jou omvangfaktor. Het jy dit? Nou jy kon die selle hierso gedoen het, jy kan 'n 3 tot die mag x gemeenskaplik uithaal, dan bly daar oor 3 tot die mag x minus 3 tot die mag minus 2. 3 tot die mag x gelyk aan 0, hy kan nie antwoord gee nie, onthou jylle 0 kan nie geskryf word as 'n eksponensiële vorm nie. En daai ene vat ek die 3 tot die mag min 2 oor en dan kry ek die antwoord 3 tot die mag min 2. So kyk dit vir my, jy kan enige een van die 2 gebruik het. Is jy reg? Was dit allemaal nou? Ja, ok. So jylle verstaan nou, daar is basically 2 tricks. Of hulle is die selle, of die ene is dubbel die ander ene. As hulle die selle is, hou jy hom gemeenskaplik uit en jou konstante moet aan die ander kant wees. As die 1 dubbel die ander in sy eksponent is die kwadratiese vergelyking, dan moet hy gelyk wees aan 0. Dis die derde trick. Skryf hom gou neer. En luister hier, daar is net een so voorbeeld in die hand. So highlight hom, laat jy, as jy leer, gaan kyk na die ene oor. As jy hom klaar geskryf het, dat jy vir jou so 2 minute. Jy wil nie klaar te maak, jy. Skryf 'n plan. Ek sê jou een ding sê, hulle is nie presies dieselfde nie. Ek hoop jy sien dit. Maar goed, jy presies dieselfde nie. En die een is ook nie dubbel die ander een nie. So dis nie een van die 2 wat ons nou aangewoond is nie.
ons het ook nog nie so een gehad nie, hoor. Jy moet nie sag voel as jy nie sien nie, maar dalk is daar van julle slim koppe wat aan die gou kom. So iemand wat 'n plan het. Iemand wat my stap 1 kan gee. Niemand gaan lag nie. Manai. Nee, want die twee tot hierdie ene is nie dieselfde as daai ene. Kyk, onthou jy wat beteken dit as 'n 2 tot die mag minus, soos kom ek skryf het vir jou getalle, sê nou maar het gestaan 2 tot die mag 2 en het gestaan 2 tot die mag min 2, nê? Dan is hierdie mos nou eintlik 4 en hierdie is 'n kwart, is hulle dieselfde, kan ek hulle gemeenskaplik uitstel. Verstaan wat ek bedoel? So kom ons kyk gou wat jy sê, waaruit jy haal 2 tot die mag x uit, dan bly daar oor 1 en hierso bly oor? 8. Jy het gesê 16 maal met 2 tot die mag min 1. So graag. Ok, kom ons kyk gou of jou plan so werk. Hierdie ene maal hierdie ene is 2 tot die mag x, nê? Hierdie ene maal hierdie ene
en daai ene gaan dan nou wees plus 16 maal 2 tot die mag min 1 maal 2 tot die mag x. Nee, dit is een basis wat gaan gebeur. Nou, as jou grondtalle dieselfde is en jy maal, dan gaan jy daai 2 mos moet plus. So dan gaan dit dit wees. En dis nie daai nie. Dan, goeie probeerslag, goeie plan. Maar jy verstaan nou hoekom hy daar nie werk nie. Enig iemand anderste wat vir ons een probeerslag daar wil gee? Niemand? Benjamin? Nee, maar perfect. John Dry, nee. Sonder het deel. Ok, jy kan dit doen 2 tot die maag 4. Dit is 100% reg wat jy doen. Onthou net wat ek vir jou gesê, die fokus is op los op vir x. So wat jy nou daar so gaan hê is dan nou 2 tot die maag 4 minus x. Wat nou nog steeds nie, as ons los op vir x, wil ons vir x alleen kry. Uit die hele situasie uithaal. Dan nou, kom try iets. Niks. Emma? Dit is een goeie plan. Dit is een goeie stap, ja. Hoor gij wat sy sê? Want kom julle achter, die ding wat jou irriteer, is die negatieve eksponent. Het julle allemaal die irritasie gevoel? Al het jy nou ook nie geweet wat om met hom te doen nie, maar dit is wat ons irritasie. Right? So daar is die perfecte stap 1. Ek gaan hom net vir jou so skryf, ek gaan hom sommer klaar as 'n breek skryf, 2 tot die mag x, 16 op 2 tot die mag x, is dit reg? Is dit wat jy bedoel het, Manai? Ja. Goeie stap 1. Ok, nou ons al negatieve eksponent nou positief gemaakt het. Wat irriteer jou nou? Die breek. Bam. Die breek irriteer ons allemaal nou. Weet jy hoe om van die noemer ontslaan te raak? Hoe? Jy maal elke liewe term. Elke term. Met die noemer. Okay, ons kyk vir wat gebeur dan. So jy gaan basically hier so nou sê maal 2 tot die mag x, jy gaan hier so sê maal 2 tot die mag x, jy gaan hier so sê maal 2 tot die mag x, en technisch gaan jy daar ook sê 2 tot die mag maal 2 tot die mag x, alhoewel ons allemaal weet 0 maal 1 en iets is net 0. Het is al iets volksvreemd gedoen, iets wat jy nie geweet het van. Nee, jy het moest geweet in negatieve eksponentse noemer, jy het geweet die raak van die noemer ontstaan, allemaal net een maal met die noemer. Right. Wat is 2 tot die mag x maal 2 tot die mag x? 2 tot die mag 2x. Ok. Wat is 16 maal 2 tot die mag x gedeeld door 2 tot die mag x? Hy kanseleer uit. Dit is 16. Wat is 10 maal 2 tot die mag x? 10 maal 2 tot die mag x. Is daar iemand wat gesê 20 tot die mag x? Niemand. Daar gewone getal exponentieel, jy kan hulle nie maal nie, nee. Right, en 0 maal whatever is net 0. Lyk het al vir julle na iets sê? Soos wat lyk daai ding? 'N kwadraties, nee. Maar daar is nog een klein piep klein probleempie daar. Dit is net nie in standaardvorm nie. Dit is nie volgorde wat ons in wil hê nie.
want ons wil om ons hê die een met die hoogste eksponent eerste en dan die volgende een met die kleiner eksponentjie, so dit beteken daar moet nou net staan minus 10 maal 2 tot die mag x en dan die konstante, dit is ons om wil hê. So hem nou kan factoriseer. Maklik, né? Die vierkants word op van daai en is dan net 2 tot die mag x, 2 tot die mag x, faktore van 16 wat my 10 gee as ek hulle plus. 2 en 8, moet het plus 2 en 8, minus 2 en 8 wees. Al 2 moet minus wees, want my antwoord moet minus 10 wees, baba mooi. So ek het 1 antwoord, 2 tot die mag x gelijk aan 2 tot die mag 1, en my ander een is 2 tot die mag x gelijk aan 8, wat is 8 weer? 2 tot die mag 3, so my 1 antwoord is x gelijk aan 1, en my ander antwoord is x gelijk aan 3. Kijk wat jou irriteer, en raak ons so van dit wat jou irriteer. Jy doen vir my K, J, K, L en M. J, K, L en M. Los ons J op, ek gaan so door die loop van die rest van die periode, gaan ek vir jou die antwoorde gee. Die memo gee. Ok, ek gaan nou die video stop. So die wat al bezig is, daar so was die regte antwoord, x is minus 1, maar jylle het die antwoorde achter in jylle handboek, so gaan check dit net daar. Megan? Yes, ek gaan net gaan die video hier so stop, kom maar so lang.